Hartlik welkom by Op die Tafel. Partymal sê ons vir mekaar, ek vat eerder 100% van een persoon as wat ek 1% vat van 100 persone. Nou sê die woord in Filippense 1 vers 20, om te lewe is vir my Christus en die sterwe is 'n wins. Dit laat my dink regtig aan iemand wat voluit lewe. Iets verstaan van wat dit is om met passie, 'n gedrewendheid in jou binneste te sê, daar is 'n doel waarvoor ek lewe en ek lewe dit ten volle. Ons is partymal op 'n plek waar ons nie altyd ons 100% kan gee nie. Iemand het eendag vir my gesê, goed genoeg is nie goed genoeg nie. Daarom wil ek jou nooi om na 'n plek toe te skuif wat jy sê, my lewe om te lewe vir Christus is regtig vir my alles. En wanneer ons dit begin beleef, vir mekaar sê, ek leef ten volle, want dit is wat Christus van my vra, dan gaan ek na 'n ander spasie toe, om te sê, ek gee my allerbeste vir die Allerhoogste. Ek leef voluit in my huwelik, ek leef voluit vir my kinders, ek leef voluit vir my kerk, ek leef voluit vir my werk, ek leef voluit, want ek verstaan iets van die lewe is vir my Christus, en Christus het my hele lewe kom verander. Ek hoop almal rondom jou kan sien, om te lewe is regtig vir jou Christus. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir hierdie skitterende dag wat U ons gegee het. Dankie dat ons met 100% passie vir U kan en wil lewe. Gee dat ons elkeen ons doel raak leef vir dit waarvoor U ons geroep het. En dat mense rondom ons sal sien, Jesus is my alles. Amen. 'n Mooi dag. Totsiens.